Goeienaand en baie welkom by ons program Kom Bid Saam. Ek is David Fitzgerald, ek is die predikant van die Adventiste distrik in Nylstroom, naby Spruit, Potgietersrus en Sterkrivier. En dit is my voorreg om saam met julle 'n bietjie te kuier vanaand, saam met julle oor die woord te gesels en natuurlik saam te bid. Maar voordat ons begin, kom ons buig ons hoofde en ons bid saam. Here Jesus, ek dankie vir die goedheid, vir die liefde en vir die voorreg dat ons vanaand weer by mekaar kan kom en vir mekaar kan bid. Ek wil vra dat U seën sal uitstort oor hierdie program, dat U met ons sal wees en dat U ons harte sal aanraak. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Om ons program dan te open vanaand gaan ons begin met 'n pragtige liedjie getiteld It's So Sweet to Trust in Jesus. Tis so sweet to trust in Jesus and to take Him at His word, just to rest upon His promise and to know thus saith the Lord. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I proved Him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. I'm so glad I've learned to trust Thee, precious Jesus, Savior, friend, and I know that Thou art with me, will be with me to the end. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I proved Him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Ons gaan aan met ons reeks waar ons praat oor die vrugte van die Gees en vanaand praat ons oor die vrug van die Gees is geloof. En ek hou van hierdie konsep van onophoubare of onuitputbare geloof. Die Engels praat hulle van renewable energy, met ander woorde iets wat altyd aangaan. En ek dink dis hoe ons geloof moet wees. Renewable faith. Onophoubare geloof. Ek sal nooit vergeet nie. Soos jy sien, ek het vanaand my Rangers, New York Rangers baadjie aan. Vir die van die wat nie weet wie hulle is nie, hulle is 'n ijshokkiespan en natuurlik vir New York. En ons kyk een aand 'n wedstryd. Hulle loop 2 goals agter. Daar is 30 sekondes oor van die game. Wat is die kans dat hulle sal wen? Wel, dis 'n ronde 0. Daar is absoluut geen kans nie. Maar hulle sê, hulle het gevra vir 'n time-out en hulle die span bymekaar gekry en die kaptein daai tyd met die naam van Ryan Callahan het met hulle gepraat en gesê, ouens, ons moet net aanhou, ons moet glo, ons weet ons kan dit doen, staan vas in wat jy glo en druk hom, hou aan, hou die koers. Nou teen hierdie tyd het baie van die mense wat by die spel was, al opgestaan en uitgeloop, want hulle het geweet wat gaan gebeur. So, hoekom moet ek kyk terwyl my span verloor, as ek vroeër by my kar kan kom en nie in die toue hoef te wag om uit te kom by die stadium nie. So hulle teruggegaan, 30 sekondes op die klok. Soos hulle in Engels sal sê, the puck dropped, en in 10 sekondes het hulle die pak gekry, deur die beskermingslyn gebreek en 'n doel geskoor. Fluitjie het geblaas, die hele ding is gereset. Tweede keer, puck drop, hulle kry weer die pak, druk hom deur en skoor 'n doel binne 5 sekondes. Ongelooflik, fluitjie blaas, die game stop. Nou is hulle gelyk op. Op hierdie stadium begin mense stop en mense begin terugkom. Kan hulle dit weer doen? Wel, eintlik maak dit nie nou saak nie, want dit gaan oor in oortyd. So in oortyd het jy 5 minute om te speel. Daarna is dit shootout, soos hulle sê. So dit is een speler
teen die goalie. Eerste een wat skoor wen. Puck drop, 15 sekondes op die klok. En in daai 15 sekondes kry hulle weer, hulle storm deur en hulle skoor die goal en hulle wen daai wedstryd, waar hulle 2 agtergeloop het in 30 sekondes wat absoluut onmoontlik is, wen hulle. Ek kon dit nie glo nie. Na die tyd het hulle onderhoud gehad met Ryan Callahan, en hy het net gesê, dit gaan oor daai geloof, dit gaan oor om te weet, ek kan nie sien dat ek gaan wen nie, maar ek weet, ek staan vas en ek glo dit. Dit is vir my ongelooflik, jy weet, want die woord verduidelik dit vir my so mooi, wanneer dit by hierdie onuitputbare geloof kom. Ek deel vir julle 'n gedeelte uit Hebreërs 11 vers 1 tot 7. Kom ons lees dit saam. Paulus skryf en hy sê, wat beteken dit om op God te vertrou? Geloof of vertroue in God beteken om nie een oomblik te twyfel dat hy sy belofte sal hou en om daarna uit te sien. Ons kan dit wel nou nie almal al sien nie, maar ons weet verseker dit sal gebeur. Die skrif praat van groot lof oor mense van die ou tyd wat so op God vertrou het. Omdat ons glo, weet ons dat God die wêreld gemaak het deur net te sê dat dit daar moet wees. En dit was daar. Dis nie gemaak uit iets wat ons kan sien nie. Omdat Abel God vertrou het, het God meer van sy offer gehou as van sy broer Kain se. Juis omdat hy God vertrou het, was sy offer vir God genoeg en het God gesê sy verhouding met hom reg is. Abel se geloof het dus tot vandag toe nog vir ons 'n boodskap, al is hy lankal dood. Henog het ook God so vertrou. Daarom is hy nie soos ander dood nie, maar God het hom kom haal en hemel toe gevat. Hulle het hom oral gesoek, maar kon hom nie kry nie, want God het hom weggevat. Voor dit egter gebeur het, het almal daaroor gepraat dat God trots was op die manier waarop Henog geleef het. Dit kan nie gebeur as 'n mens nie op God vertrou nie. En daar is 'n goeie rede daarvoor. 'n Mens sal God net soek en na hom toe gaan, as jy oortuig is en vertrou dat hy daar is en dat hy mense wat na hom toe kom met ope arms ontvang. Vers 7. Dink ook aan Noag. Hy het geglo wat God vir hom gesê het en het in alle erns 'n skip gebou om sy familie te red. Gelowig het hy geluister en gedoen, al was daar nog geen teken van reën of oorstroming wat sou kom nie. Sy geloof het duidelik gewys hoe ongelowig ander was, en daarom kon hulle nie verskonings maak nie. Noag het gewys dat vertroue op God 'n mens vrymaak voor God. Jy sien, geloof is 'n gawe van die Heilige Gees. Maar die enigste manier hoe ons al hierdie gawes gaan kry, is wanneer ons by God bly, wanneer ons sy teenwoordigheid soek, dan ontvang ons hierdie gawes. Wanneer jy nie met God wandel nie, kan jy nie al hierdie gawes van die Gees ontvang nie. Daar's 'n boekie getiteld Ye Shall Receive Power, en dit stel dit vir my so mooi, ek deel dit graag met u. Dit sê, in coming to Christ, there must be an experience of faith. We need to bring him into our everyday life. Then we shall have peace and joy, and we shall know by experience the meaning of his word. Die volgende gedeelte stel dit so. Faith works by love and purifies the soul. Through faith, the Holy Spirit finds access to the heart and creates holiness therein. Man cannot become an agent to work the works of Christ unless he is in communion with God through the Holy Spirit. So die vraag vanaand is, David, ek sukkel met geloof, hoe bou ek my geloof, hoe werk ek aan geloof, hoe kry ek hierdie onuitputbare geloof, hierdie renewable faith, elke oggend. Dit gaan oor om elke dag 'n pad met die Here te stap. Martin Luther het dit mooi gestel en ek gebruik my eie woorde daarvoor, maar hy sou gesê het,
Daar is 100.000 dinge om vandag te doen, meer as gister. Met ander woorde, ek het nodig om 'n uur langer op my knie te spandeer. Dit is hoe ons onuitputbare geloof opbou. Mag die Here ons harte aanraak. My gebed is eerlik, dat hy ons sal beweeg om meer tyd op ons knie te spandeer en meer na hom te kyk en minder na ons probleme te kyk. Want ons weet, met God aan ons kant, beteken daai probleme in elk geval. Sê dit saam met my. 'n ronde 0. Mag die Here u seën. Ons slotlied vir vanaand is dan getiteld Standing on the Promises of God. Soos jy weet, dit is ons gewoonte in hierdie program om graag vir die mense wat kyk, ook 'n geleentheid te gee om te bid. Ek wil graag vir elkeen 'n geleentheid gee om stil te raak en ook met die Here te kommunikeer. So, ons gaan saam bid. Ek gaan 'n oomblik stilte gee waar u met die Here kan praat, waar u die uitdagings, die blydskap, die vreugde, alles met hom kan deel. En dan sluit ek vir ons af in gebed. Kom ons buig ons hoofde saam.
Here Jesus, ek dank U vir die liefde en vir die goedheid, vir die voorreg dat ons vanaand by mekaar kan kom en dat ons kan saam bid. Here, ons het 'n baie spesifieke gebedsboek waar ons versoeke inskryf en ek wil graag elke persoon aan U opdra. Ons dink baie spesifiek aan Tannie Anet, wat siek is, wat nog herstel. Ons vra dat U met haar sal wees, dat U haar sal seën en dat U haar sal bystaan. Ek wil graag vanaand my nig se man, Gerry van Heerden aan U opdra, wat ook baie siek is, ook in die hospitaal is, en vra dat U met hom sal wees, dat U met sy gesin sal wees, dat U hulle sal seën, dat hulle ook kan staat maak op daai onuitputbare geloof en weet dat God is liefde en U plan in hulle lewens, wat ook al dit mag wees, is 'n plan van liefde. Help ons om vas te staan en te vertrou daarop. Here, ek bid vir ons distrik. Ek dra die Waterberg area aan U op. Ek vra dat U die mense sal seën, dat U met elkeen sal wees. Here, U ken hulle harte, U ken hulle uitdagings. Mag U elkeen by die hand vat met elke uitdaging, elke moeilikheid, elke bekommernis. Mag U ons oplig, soveel so, dat ons so nader aan U beweeg, dat ons vergeet van die dinge wat hier onder ons is. Dat ons absoluut sal staat maak op U en weet dat ons uitkoms nie in planne kry wat ons self maak nie by vriende wat voorstelle maak nie, nie by lenings met die bank nie, maar laat ons uitkoms by U kry. Gee ons daai wysheid en insig, en waar daar nie nou 'n onmiddellike antwoord is nie, gee ons daai goddelike vrede en vertroue wat kom saam met geloof in U. Dis my gebed in Jesus wonderlike naam. Amen. Mag die Here U seën, mag jy 'n wonderlike week verder hê, en as dit sy wil is, dan sien ons mekaar volgende week weer.